Welkom by AMT se John Deere graanoorsigg. Hierdie week gesels ons oor gradering en wat se impak dit op ons pryse het terwyl seebodpryse baie onder druk bly. Also hierdie week se episode, so moet dit nie misloop nie. Welkom by hierdie week se AMT John Deere graan en oliesaad markoorsig, moontlik gemaak deur John Deere en Zematic Irrigation Systems. Maar met dit genoem, kom ons skakel oor na Johan Thees en AMT se landbouekonoom, wat vir ons meer gaan vertel oor waar die Safex-markte tans verhandel. Baie dankie Johnny. Die spotmaand witmielie-prys daal na R4.665 per ton, met die Julie 26 prys op R4.350 per ton. Die geelmielie spotprys daal na R4.150, met die Julie 26 prys nou op R4.025 per ton. Die sojaboon spotprys daal na R7.120, met die Mei 26 prys wat nou op R7.400 per ton staan. Die sonneblom spotprys daal week op week na R9.418 per ton, met die Mei 26 prys wat nou ook op R9.141 per ton staan. Die koring spotprys daal na R6.345, met die Desember prys wat nou op R6.204 per ton staan. Die sorghum invoerpariteitspryse land in Durban staan op R4.497, met die uitgedopte Argentynse grondboonprys op R24.251 en die katoenprys wat staan op R9.910 per ton. Hierdie inligting word ook moontlik gemaak deur Zematic Irrigation Systems. Kry Zematic radkaste, motors en wiele teen 'n spesiale aanbod, beskikbaar terwyl voorraad hou. Kontak jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie vandag en investeer in 'n stelsel vir die toekoms. Groei saam met Zematic. Welkom by hierdie week se AMT graanbespreking. Ek en Johan gesels natuurlik hier oor die nuutste internasionale plaaslike faktore elke week wat pryse gaan beïnvloed. Johan, kom ons draai 'n bietjie om hierdie week. Ons het gesien die nuutste oeskatting het uitgekom. Wat is die groot nuus daaruit? Oeskatting het redelik onveranderd gebly behalwe vir twee gewasse, geelmielies met 2% opgradeer en sojaboon is met 13.6 of so ietsie opgradeer. So redelike groot veranderinge wat gekom het, die oes wat redelik groter is. Ons staan op 'n gesamentlike mielies van amper al by die 15.000. Ja, dit is 15 miljoen. 14.7, 14.8 miljoen daar rond. Hy kruip so al nader in die 15 miljoen ton. Die groot nuus eintlik is, kom ons begin ook nou met gradering. Witmielies wat geweldig hoog bly. Geelmielies het redelik afgekom, maar witmielies bly hoog. So daar is, ek dink genoeg witmielies, Ja. maar as jy genoeg graad 1 witmielies. Ja, en ons sien dit, ek dink dit is wat kan die verwarring veroorsaak, is hoekom is die prys so hoog, daar is dan nou genoeg witmielies, maar dit gaan nou spesifiek oor die graad 1, ons weet die Safex-mark verhandel net die graad 1, en omdat ons gradering so laag is, skep dit steeds daai, ek wil sê gevoel van tekort in daai mark, en dis kom hy prys steeds hoog bly. Ja, en ons staan hier op 4.600, net onder R4.700 merk, waar geelmielies nou op 4.100 amper staan. Ja, 1,50. Ja. Hoe lyk dit? Gaan ons met die laat aanplantings, wat is die verwagting? Kan ons dalk 'n bietjie meer graad 1 kry? Waartoe gaan hierdie mark gaan natuurlik? Gaan die geelmielie mark nie hierdie witmieliepryse wil gaan aftrek nie? Ek dink ons staan op 'n situasie op 'n 3 moontlikhede waar ons heen kan gaan. Een van die moontlikhede is dat ons meer WM1's gaan kry, met die later aanplantings wat dalk bietjie beter kan lyk, maar ek dink die waarskynlikheid dat dit gebeur is nie noodwendig groot. Ja, ons het met bietjie van die markspelers gepraat en dit klink nie asof die laat aanplantings noodwendig vir ons nou verskriklik baie meer graad 1 WM's gaan bring nie. Ja. Dan ons tweede moontlikheid is dat die boere meer eens terughou om die twees in te meng en dan so die graderings van die twees op te kry en dan op die einde meer eens te lewer, wat moontlik is, maar dit hang af van hoe naby is daai graad 2 aan 'n graad 1. Ja. En ons gaan natuurlik by die
silo's gaan nou ook 'n mate van opgradering plaasvind, alles, maar ek dink hierdie jaar gaan daar verskriklike fokus op dit wees, omdat daar soveel meer graad 2 is, gaan dit 'n bietjie moeiliker maak om natuurlik alles te probeer kry by graad 1. Ja, nee, definitief. Ek dink ons gaan verseker ouens soos wat gaan probeer om dit doen om meer WM1's te kry. So ek dink as dit gaan gebeur en ons sien dat daar meer WM1's mark toe kom omdat hulle half graad 2's opgegradeer kry, dink ek gaan ons bietjie meer druk op pryse sien, maar om te sê dit gaan gebeur is 'n moeilike situasie. Ja. En dan half natuurlik die derde faktor is om te sê, okay, die gradering gaan bly soos wat ons is. Minder graad 1's, bietjie meer 2's, bietjie meer 3's, en dan gaan ons sien dat daai mielies begin voermark toe gaan en dat die wit en die geel gaan bietjie meer begin kompeteer in die voermark spesifiek. Ja, maar ons gaan ons by die internasionale markte uitkom. Ek dink nie daar's veel nuus gewees nie, maar kom ons beweeg dalk internasionaal maar nader aan ons plaaslike markte met ons buurlande, wat natuurlik nog steeds wit mieliemark georiënteerd is. Dit lyk steeds relatief goed, maar ons voer en die DRC, maar ons kry nog redelik van ons meel uitgevoer DRC toe. Wat sien ons nou gebeur daar? Ja, die Afrika markte lyk beter, ons weet hulle het 'n groter opbrengs en ons het al vroeër gesê dit lyk asof ons om en by dalk 1 miljoen ton se uitvoere kan verloor omdat dit soveel beter lyk daar. Maar in die afgelope tyd het ons ook gesien dat daar's van die ander markte soos Zambië en daai wat hulle uitvoere vereers gestop het, wat gewoonlik die DRC mark ek wil al sê die meel verskaf wat hulle nodig het. En ek dink op hierdie stadium terwyl daai lande nie die meel uitvoer na DRC toe is, hoekom ons nog steeds dit reg kry om die meel DRC toe te stuur en dat daar 'n bietjie addisionele vraag van daai kant af dan kom. Ja, en as ons daai markte dan gemoonlik gaan verloor, dan kan ons weer eens so 'n bietjie druk sit op pryse wat ons dan nou altyd nog heeltyd oor in elk geval gepraat het. Pariteitspryse wat natuurlik baie gekoppel is aan ons CBOT pryse, Amerikaanse pryse. As ons so vinnig na kyk, ek weet hulle pryse is geweldig onder druk gewees. Wat kom uit die internasionale mark? Hoeveel dit sien niets te nuus uit die internasionale mark uit? Ons het gesien dat laasweek het redelik al die kommoditeite oor die bord het almal sterk afwaarts beweeg, behalwe hier teen Vrydag het hulle 'n bietjie 'n opwaartse momentum weer gesien. Maar ek dink groot deels van hulle mielieprys wat laag bly is dat die Safrina oes is weer eens met 10% groter opgradeer. So daar's nou nog meer mielies in die mark of nog meer mielies beskikbaar in die mark. En hulle kom nou in September in die mark. Dis eintlik van nou tot September wat hulle dan nou groot impak op die mark het. Ja, hulle het nou onlangs begin stroop. Daar's bietjie sprake dat hulle stadiger stroop as vorige jare, maar hulle begin nou in die mark inkom en ek dink net die sentiment rondom daai oes wat groter is. Dis 'n geweldige groot oes. Ja, sit verdere druk op daai prys. Dan natuurlik is hulle omstandighede nog steeds goed. Hulle kry nog steeds wyd verspreide Amerika, ja. Hulle groeiomstandighede is nog steeds goed. Die droogte wat ons 'n maand of terug so gesê, die lang voorspelling is dat die nou droogte kan begin kom. Dit lyk dit gebeur nou nog nie. So tensy dit nie nou droog begin raak en die weer draai nie, dink ek gaan daai mark redelik laag bly. Ja, dat moet eintlik lyk alles. Amerika se oes lyk uitstekend. Produksieomstandighede, Suid-Amerika lyk uitstekend. Daar is nie noodwendig baie uitvoere vanaf Amerika, China toe op die oomblik nie, maar 'n weerstorie is eintlik nou iets wat moet begin ontstaan, wat nie lyk asof dit regtig nou groot impak het nie, maar daar moet 'n weerstorie nou begin ontstaan, sodat daai pryse weer van die CBOT kant af weer sterk kan begin rally. Ander faktore wat dalk van die vraagkant af 'n rol kan speel? Ons sien dat hulle redelik uitvoer nog steeds Mexico toe, wat eintlik Amerika se grootste afsetpunt van hulle mielies is, maar soos wat Amerika se pryse laer bly hulle nog kompeterend, maar ek dink as daar 'n bietjie weer skrik kom en hulle pryse, dan kan ons sien dat Brazil daai markte meer begin diens en ons weet natuurlik China verkies dit eerder om van Brazil af in te voer veral vir hierdie jaar. En ek het ook geluister na van die analiste sê wanneer Brazil eers 'n mark half begin oorneem het en begin hulle goederes uitvoer, dan sukkel mense om daai mark terug te kry, omdat hulle dit teen so laer prys kan uitvoer. Ja. Ons het gesien die sojabone internasionaal is dan ook redelik sterk onder druk. 'n Ander faktor, as ek nou by die sojabone ook sommer bly, is biobrandstof. Kan dalk ook van 'n vraagkant af bietjie
moontlike ondersteuning bied, maar nou sien ons oliepryse val, so dit gaan die winsgewendheid van die biobrandstofbedryf ook negatief beïnvloed. Ja, ek dink dit is 'n baie moeilike dinamiek tussen die biobrandstof en die olie en waar gaan daai ek wil al sê gelykbreekpunt kom tussen okay, ons gebruik soveel olie en ons gebruik soveel biobrandstof. Dit het baie positiewe sentiment gebring dat die Amerikaanse regering daai policy oor 'n groter produksie van biobrandstof gekry het wat ek dink wat die oliemark in daai stadium baie sterk opwaarts gedryf het en dan natuurlik bietjie verder die swabone begin optrek het, maar waar daai balans spesifiek is, dink ek gaan 'n rukkie vat om uit te sorteer. Ja. Dit lyk nou asof ons 'n baie hoë witmieliepryse het, maar ons dit sien nie noodwendig in die boer se sak nou meer wins nie. Die produsent wat weemeens het en dit kan lewer op 'n groot hoed en baie tonne, daai ouens natuurlik is beter af, maar dis nie te sê dat almal daai groot hoeveelheid weemeens oor die algemeen wys dit nou vir ons, daar is nie so, almal het dit nie, daar is baie meer weems en as ons kyk na die persentasies, sien ons staan hier op omtrent 26% van al die mielies wat gelewer word, is nie 'n WME nie. Ja. So die kans dat daar baie produsente daar buite is wat selfs WM2's en WM3 stroop is groot. So dit beteken omdat dit 'n hoër prys is, maar ons gradering is so laag, beteken dit nie noodwendig die winsgewendheid op die plaas is so goed. Ja, en hulle word natuurlik gepenaliseer vir daai lae gradering en natuurlik baie laer pryse wat hulle natuurlik vir dit ook dan nou kry. So dit sit ons produsente nog steeds onder druk. So ons hoop dit kan vir ons produsente se doeleindes hopelik bietjie optel dat daai pryse wel beter in julle sakke is. So baie dankie Johan, baie interessant en skakel in volgende week gesels ons verder. Hierdie video's word moontlik gemaak deur John Deere en Sematic Irrigation Systems. Besoek ook gerus AMT se webtuiste by amtrends.co.za vir ons nuutste video's, pryse en meer gedetailleerde verslae. Ek sit ook al die skakels na sosiale media platforms in die beskrywing onderaan. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.